Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons praat oor woorde van hoop en beloftes vir die jaar wat voorlê. Wyse woorde vir 2019. Baie bekende skrif vandag, Romeine 8:28. Hy sê, en ons weet dat God alles ten goede laat saamwerk vir hulle wat hom lief het, hulle wat geroep is volgens sy doel vir hulle lewe. Hierdie woorde was al vir soveel mense moeilikheid, struikeling, nie verstaanbaar nie, en vir ander mense woorde van hoop. Alles werk ten goede mee. Wanneer jou werk verloor, wanneer jy by graf is, wanneer het kanker en siekte is, so kan ons aanhou. As al goed gebeur, is het so ook, hoe kan dit ten goede mee werk? Hoe kan hierdie uiteinde van hierdie saak iets moois wees? En soveel ander mense sal vir jou sê, as jy net uithou en aanhou glo, gaan jy sien hoe Godse kreativiteit, Godse krag hierdie negatiewe storie omdraai in 'n baie mooi storie. En hier is net my woorde van bemoediging vir jou. Maak nie saak wat gebeur en waar jy gaan nie. Hou vas aan hierdie belofte. God het die krag, die vermoë om alles ten goede te laat meewerk. In die situasie, in die droogte, in die huis verloor, in die werk verloor, jy kan het onmoontlik raak sien in die situasie. Maar behou geloof, God is in beheer, hy is lief vir jou, hy werk in jou karakter, hy werk in jou geloof, hy werk aan Godse beeld en gelykenis binnen in jou, en hy het jou geroep met sy liefde, en hy gaan jou nie nou los nie. So kom ons hou vas in die belofte, God het die vermoë om alles te laat meewerk, vir die beste, vir sy groei in my lewe. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, soveel keer sien ons nie hierdie woorde waar word nie, ons verstaan nie hierdie woorde nie. Dit is seker een van die moeilikste beloftes om aan vast te hou in 'n seer tyd. Maar ons wil kom en sê, gee U ons die krag, gee U ons die geloof, dat ons in alle omstandighede kan vasthou, alles sal ten goede meewerk, deur U genade. Dankie daarvoor, Here. Ons weet nie altyd hoe nie, ons weet nie altyd waar en wanneer nie, maar ons glo in die goedheid van U karakter. Dankie daarvoor, in Jesus naam, amen. Goed gaan, sien jou weer. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.